Nou om aan te sluit by gister se video, wat het ek bedoel toe ek gesê het dat sondeprediking nog nie eintlik 'n groot impak gehad het nie? Want weet jy hoekom ek sê, as jy kyk na die mense wat elke Sondag in die kerk sit, wat hoor oor al daai sonde en hoe verkeerd dit is en hoe ons gestraf gaan word, gaan kyk buite in die week, gaan kyk buite in die straat, hoeveel van daai mense het opgehou? Hoeveel van daai mense het sê, wow, is 'n ernstige boodskap die, sjoe, ek moet nou ophou met hierdie ding, of dit nou lieg is of skinder of oordeel of wat ook al, ek moet ophou. Nee, dit gebeur nie. So dis hoekom ek sê, die impak is nie so groot daarvan nie. Maar weet jy wat? Sondeprediking was gebruik om mense bang te maak met die hel en op so 'n manier hulle te kry om te sê, ek wil die Here volg. Ek wil meer aandag spandeer aan my geestelike lewe. En weet jy wat? Sporadies het dit soms gewerk. Maar dis hoekom ek sê, die impak was nie so groot nie.